kan Goed, dankie en self. Baie baie goed. Dankie dat jy vandag saam met ons hier so is. Dis 'n groot plesier. So Natasha, vertel my 'n bietjie van In en Om. Wel, dit is vir my 'n ongelooflike storie om eintlik te vertel. So ek gaan julle nie verveel met al die detail nie, maar die naam In en Om het 'n geboortebasis gekry. Toe ek besef niks kan om jou gebeur as dit nie eers in jou gebeur nie. Jy weet, die lewe en 'n mens en 'n besigheid is soos 'n rimpeltjie, soos 'n klippie wat jy in die water gooi. En dan maak hy al hoe meer rimpels. En dis wat ek wil hê vir mense en besighede in en om Suid-Afrika. Nie net is die term in en om 'n basiese frase in die Afrikaanse taal. Wat kan ek doen in en om Klerksdorp? Waar kan ek 'n ou fiets koop in en om Klerksdorp? Waar kan ek 'n lekker koffie kry in en om nie? Dit is iets in die volksmond, maar vir my is dit iets nader aan die hart. En dit is waarom ons hierdie besigheid begin het, maar eintlik vanuit passie projek, jy weet. So ons wil mense se lewens en besighede impakteer vir die beter. En ek dink dit is dis belangrik. Ons wil die eindverbruiker wat heeltyd op Facebook vra waar kan ek X kry in en om uit, wil ons wys hierso. In en om Klerksdorp, Kos, in en om die platteland, hier's dit. In en om Weskus, hier's dit. In en om die moederstad, hier's dit. Sodat ons op so 'n manier ons ekonomie kan stimuleer. Want as ons nie ons ekonomie stimuleer in Suid-Afrika nie, dan is die lewe nie so rooskleurig soos ons wil hê. En baie van ons kan in die buiteland gaan werk, ons kan expats word, ons kan immigreer. Baie kan nie en baie kan maar wil nie. So hoekom kan ons nie geleenthede in en om Suid-Afrika hê en skep vir enige iemand en almal daar buite? En nou dit, soos jy kan sien, maak my super opgewonde, want ons het wat dit vat. Ons woon in 'n pragtige land met fenomenale mense en dit is die hartklop agter In en Om. Kom ons bou en ons bly nie net nie. Kom ons raak betrokke, rol ons moue op. Kom ons moan so bietjie minder, of ten minste terwyl jy moan, moet dit nie agter die keyboard doen nie. Moet terwyl jy die papier optel of die slaggat fix of die sypaadjies se gras sny. As jy hier wil bly en 'n toekoms sien vir jou kinders in Suid-Afrika, gaan ons moet hande vat hier in Suid-Afrika. Dis definitief so. En dis eintlik so baie mooi storie. Dit is wonderlik. Dankie en dankie dat julle deel is en dankie dat Unlimited Cycles en die Cafe en al die besighede wat deel is van die Bou Bly Challenge besluit het ons wil bou. Ons wil vir julle eindverbruikers wil ek uitdaag om te sê as jy in die fietsmark is, kom Loosstraat toe. As jy 'n lekker koppie koffie en Cinnabon of jou heerlike toasties wil hê, kom hierso, kom besoek hulle en kry wat jy nodig het. Mens hoef nie altyd aanlyn te koop nie, jy hoef ook nie altyd stad toe te gaan nie. As jy dit nie hier kan kry nie, go on your merry way en gaan koop dit waar jy wil. Maar weet jy wat daar gaan gebeur as almal net aanlyn koop of net in Gauteng of in die stede gaan koop? Die klein en medium besighede gaan toemaak en wanneer jy die ingewing van die oomblik iets nodig het, dan gaan jy dit nie kan kry nie. So ondersteun plaaslik, dit maak 'n reuse verskil. En weet jy wat is die laaste ding wat ek afsluit is? Jy gaan nie by Temu en Shein en Takealot kan 'n e-mail stuur en sê borg asseblief my kind se netbal rokkies of die seuns se rugby toksakke of so nie. Maar plaaslike besighede in en om die platteland moet altyd plaas staan om daai borg te gee of om fondse te in of die BackaBuddy te support. So dis nou tyd vir die eindverbruiker om julle plaaslike besighede te ondersteun hier in en om die platteland. Baie baie dankie. En ek wil ook by sê, julle is meer as welkom om ons te kontak. Lys julle besigheid op die In en Om platform. Julle sal nie spyt wees nie. Race Like Rain gaan dit vir ons meer as net besighede. Dit gaan oor mense, stories en om lig te bring in ons gemeenskap. Hou ons blad dop. Ons gaan binnekort ons NGO-bestuurder Kelsey ontmoet. En dis 'n storie wat jy nie wil mis nie.